En ek wil hê vanoggend ons 'n bietjie van ek praat van vanoggend oor victory. Maar ek glo nie ons kan victory verstaan as ons nog nie victory ervaar het in ons lewe nie. Victory is nie om eers te kom in alle opsigte nie. Victory is om te weet en Dylan bly net agter die drom, skus. Victory is om te ervaar. Maak nie saak hoe jy voel nie, maar jy weet dat jy weet dat jy weet, jy het victory in God. Amen? Victory bepaal nie die rykdom wat jy het nie, die karre wat jy ry nie, victory bepaal die verhouding wat jy en ek met God het. Amen? Daar's baie mense wat alles het, maar het glad nie victory in hulle hart nie. Victory vir my bedoel nie om eerste te wees nie. Die wêreld sê victory is om eerste te wees, maar God sê victory is om God te ervaar in jou lewe. Amen. So ek gaan vir Dylan 'n bietjie vra, hy moet daai dromme, hy het lanklaas daai dromme geslaat en geskop en so aan. So hy was 'n bietjie af gewees. So kom ons vra hy met vir ons 'n bietjie victory dromrol speel op die dromme, dat jy en ek wanneer hy speel, ek wil hê jy met jou hart oopmaak vanoggend, mense weet jy wat, hierdie is nie net 'n kerk nie, hierdie is vanoggend, Here ek gee eer aan u vanoggend, ek wil my vanoggend uitlaat, dit wat my vashou vanoggend, om vry te voel vanoggend, Here, terwyl hy die dromme so speel, wil ek hê, dit wat jou vashou, die omstandighede wat jou vashou, dit wat jou terughou, dit wat jy voel wat jy gebind is, met kettings wat jou vashou, wil ek wil hê moet vanoggend ervaar, terwyl hy speel, hoe hierdie goed losbreek in die naam van Jesus. Amen? Want jy sien, wanneer ek en jy victory in die Here begin kry, dan kry ons oorwinning in God. En ek wil hê moet hy dromme speel, want dromme is vir my so 'n oorlogskreet, wat ons vanoggend kan kom, en teen Satan sê, weet jy wat, lank genoeg het jy my vasgehou, in sekere omstandighede in my lewe, ek het victory vanoggend in God, amen, is net een wat sê amen, ek wil victory vanoggend in Here hê, in elke opsigte van my lewe, jy sien ons sit, in situasies in ons lewe, want ons wil het nie vir God gee nie, ons wil nie aanvaar dat God vir ons victory gekry het, op die kruis van Golgotha nie, ons het victory in elke opsigte, maar ons vat het nie, ons is te bang om het te vat, sê maar nou net, die Here sê, weet jy wat, ek het vir jou victory gegee, God sê, ek het jou victory gegee, deur my seun op die kruis van Golgotha, so ek wil vanoggend vir jou vra, daar waar jy sit, maak jou oë toe, maak jy saak nie, as jy wil hande klap, en hy speel hierdie dromrol van 'n victory, wil ek jy moet ervaar in jou spirit, mense nie in jou vlees nie, ons bid, aanbid God in ons spirit, dat jy vanoggend ervaar, dit wat jy verstaan, die victory wat God vir jou gesê het, die beloftes wat God vir jou gegee het, dat jy vanoggend die victory sal vat vanoggend, in Jesus naam, amen, amen, halleluja, Dylan slaat vir ons bietjie uit dromme. Sit vir my bietjie harder.
Halleluja. Je ziet wanneer hulle gegaan het, wanneer God vir hulle gesê het, gaan, en hy gaan vir hulle oorwinning gee, oor een sekere stad, oor een sekere situasie, het hulle voorgeloop en hulle het muziek gemaakt. Hulle het victory announced oor die enemy. Dis wat gebeur het. Hulle het victory geannounce, hulle het die trompette geblaas, en die ouens wat die trompette geblaas het, het voorgeloop, en hulle het victory geblaas rondom hulle enemy. Ek en jy gaan, en ons sê ons wil victory hê, maar ons sit op ons stoele, en ons dink aan al die probleme, en die omstandighede, en wat kan fout gaan, en wat is nie reg nie, maar ons wil victory hê. Jy sien dat ek en jy kan die victory kry, God het klaar vir ons victory gegee. Ek en jy moet het vat. En ek wil hê vanoggend hoor die boodskap wat ek vir jou gee, wat die Heer op my hart gelê het. Jy gaan nêrens in jou lewe beweeg, as jy nie die victory wat God vir jou het, en bewerkstellig het, vat nie. Gaan jy en ek sit in die situasie waar ons is. En het maak nie saak wie of wat vir jou bid nie, as jy nie die victory vat nie. Want God sê, ek het vir jou victory gegee deur my seun. As jy nie die victory vat nie, kan die poop of, mag nie saak wie nie, Joyce Meyer of wat ook al, kan vir jou kom bid, maar niks gaan gebeur nie. Amen? Maar wanneer jy die victory vat, en sê, Here Jesus, ek het victory in jou, omdat jy die dood oorwin het, en jy sit in die regterhand van God die Vader, het ek victory oor my lewe en in my lewe. Dan kan jy victory kry in Jesus naam. Jy sien victory deur die wêreld word bepaal deur jou status wat jy het, die goed wat jy het. Victory in die skole word bepaal, as jy 'n reis hardloop, kom jy eerste. As jy die trofee vat en jy lig hom op, dan het jy oorwin. Jy is die wenner. Jy het victory gekry in die 100 meter, of die 800 meter, of maak nie saak wat nie. Maar God sê nie. God sê victory, bepaal of jy die wenpaal bereik. Of jy nou eerste dag kom, of tweede, ons allemaal is nou nie klein en fijn gebou nie. Ek ben, jylle kan my nie vergelyk met hardloop met kom ons sê, teen dille nie. Ek gaan baie makkelijk wen. Jy sien, jy kan nie vergelyk nie, maar wat sê God? Hy sê, weet jy wat, hou jou oog op die wenpaal om victory te kry. Dit maak nie saak hoe jy lyk nie, ons gaan elkeen in ons lewe goed fight, maar ons oog moet gevestig wees op die wenpaal, sodat ons victory kan kry in Jesus Christus, op die eind van ons lewe. Dit is die victory wat God van praat. En daar is baie verskillende victories, maar die victory wat ek van jy vanochtend moet kry, is om te sê, Here, ek gaan victory kry in Jesus Christus. Ek gaan hierdie wenpaal, die streep wat voor my gesit het, die drome wat hy oor my het, Here, ek wil dan bly, en ek wil in het hart loop. Ek wil nie wegbeweeg van dit wat hy vir my het nie. Het jy geweet, elkeen van ons het hier een ander mee plan? Hy dalk vir jou, ons het een doel, dis om disciples te maak. Want hy sê in Jesaja 61, dan gaan dan die en maak disciples van alle nasies. Leer hulle, doop hulle, is daar nie. Ok. Maar wat gebeur? Ons het nou gehoor die sangers. God het vir hulle ander talent gegee. En deur dit, begint hulle vir ons liedjie sing en ons begint wiek te kry in ons hart, want ons begint hierdie goed glo, en ons begint het verstaan, ons begint dans, ons begint ons hande oplig, ons begint een verhouding bou met God, deur te hoor en het te doen. En ander mense kry weer victory om te preek vir hulle self, en ander weer om te bid, en ander weer om uit te gaan en die evangelisasie te doen. Elke een het het doel, en wanneer jy jou doel uitleef, het jy victory in God. Dit help nie, God het vir jou awesome stem gegee, maar jy gebruik het nie tot eer van God nie.
Dit help nie, God het vir jou hierdie anointing oor jou leven gegee, maar jy gebruik het nie tot eer van God nie. Want dan het jy nie victory nie. Jy het nie die werkelijke victory wat saak maak in Godse teenwoordigheid, in Godse oë nie. Jy het victory in die wereld. Maar die victory gaan net so verby gaan. Maar my en jou victory in God is vir ewig. Amen. Wat is oorwinning? Wat verstaan jy as ons praat van victory? Victory. Wie van julle kan vir my sê, wat sien julle as victory? Ons preek ons saam, hier is 'n kerk waar ons saam preek. Is nie ek preek en julle luister nie. Wie van julle kan vir my sê, wat is die definisie van victory? Kry oplossing vir 'n probleem. Almal is nou so stil. Ons eintlik sê almal die voorkom sit het. Het ons nou klas gehad vanoggend. Soos in die ou tyd. Die disippels het so om die Jesus gesit. Om victory te behaal, is om 'n prys te betaal. Jy kan nie victory kry, sonder om 'n prys te betaal nie. Hoor mooi vanoggend. Jy kan nie victory kry in jou leven, sonder om 'n prys te betaal nie. Victory is nie goedkoop nie. Jesus het sy leven gegee, sodat ek en jy kan victory in hom. Sien, is die prys wat jy moet betaal om victory te kry in jou leven, oorwinning te kry. Victory is oorwinning in jou leven. Dat is die prys wat jy en ek moet betaal vir victory. En het maak nie saak na wat die victory jy kyk in jou leven nie. Verskillende victories wat jy kan kyk, doelwitte wat jy gestel het om dit te kan oorwin, dat is die prys wat jy moet betaal en ek moet betaal om die oorwinning te kry oor die situasie in my en jou leven. Maar ons is baie keer nie bereid om het te betaal nie. Ons is vol verskonings. As ek vanoggend kyk, hoe leeg is die kerk, dan denk ek vir myself, waar is ons bereidwilligheid om bykie die koue te kan sê, weet jy wat, ek gaan nie rondom hierdie koue nie, ek gaan opstaan en ek gaan na die huis van die Here toe, gaan die Here loof en prys. Nadat ons geloof en prys het, voel ek sommer of ek my trui kan uittrek. Amen? So warm voel ek. Maar jy sien, om victory te bereik, om volle victory te bereik in jou leven, om dit te doen wat die Here Jesus gesê het om vir jou beplan het om te doen, die oorwinning kos 'n prys. En as ek net teruggaan na die disippels toe, die pryse wat hulle moes betaal om oorwinning te kry in die Here Jesus, ons kom nie na by dit nie. Ons kom nie na by dit nie. As ons net gaan kyk na Paulus, hoe Paulus beskryf het, waar moes hy deur gaan? Terwille van God, terwille van Jesus, terwille van die evangelie, terwille van die mense, terwille van dit wat God vir hom gesê het, Paulus, ek wil hê jy moet dit gaan doen, tot eer van my koninkryk, sodat jy kan oorwinning kan kry in jou lewe, sodat jy kan voel, jy het victory dit gekry wat ek vir jou beplan het. Jy sien die droom wat die Here oor jou het, om victory daaroor te kry, om hy tevredenheid in jou oor dit te kry, is 'n prys wat ek en jy moet betaal. Victory kom nie met 'n trofee nie, mense. Victory is nie 'n trofee nie. Victory is 'n tevredenheid in jou hart, wat geen mens kan beskryf nie. Dis net daai, dankie Here, ek het dit gemaak. Dit is victory in die Here Jesus. Jy gee nie op nie. Oog gevestig op die Here Jesus. En ek gaan vir ons 'n paar versies lees. Deuteronomium 20 van vers 3.
En het verschillende victories wat die Heere gegee het aan die mensen. Maar je ziet, hulle moest iets doen om weer die victory te krijgen. Jij moet iets doen om victory te krijgen. En hij zei, en hij moet aan hulle sê, hoor Israël, jullie trek vandaag nader om te vechten in jullie vijand. Zien als een victory, maar als iets wat moet gedaan worden om die victory te behalen. Laat jullie hart niet week word nie. Wees niet bevrees nie en beangst en word niet verskrik vir hulle nie. Jy sien die Heere Jesus kom hier en hy sê, om victory te krijgen is dat goed wat in my en jou leven gaan gebeur. Omstandighede en dinge waarna ons gaan kyk en ons gaan denk, maar hoe gaan ons dit oorwin? Dit is te groot. Maar hier komt de Heer Jezus en hij zegt: God kom en hij zegt vir hulle, wees niet bevreesd, nie, moet niet je oog hou op dit wat jij ziet niet. Want je ziet ons bepaal baie keer, maar ons kan niet victory krijgen, niemand. Kijk hoe die omstandigheden in ons land. Kijk die omstandigheden in ons bankrekening. Kijk die omstandigheden bij ons werk. En hier kom hulle en hulle is bezig met de oorlog. Dit is niet net met een bankrekening of een werk nie. Hulle is bezig om oorlog te voeren. En die Heere sê, trek vandaag nader om te vechten tegen jullie vijanden. Met andere is dis mense wat hulle wil doodmaak. Laat jullie hart niet week word nie. Met andere moet niet bang word nie. Moet niet opgee nie. Staan op. Wees niet bevreesd, niet beangst, niet. En word niet verskrik vir hulle nie. Vir dit wat je ziet, moet niet bang wees nie. Want dit is die Heere jou God, wat samen met julle trek om vir julle te strijden tegen julle vijanden. Om aan julle die oorwinning te gee. Amen. Ek wil hier met vanochtend, daar waar jy sit, in die omstandighede, en sagjes in jou gedachten sê, my omstandighede hoor vanochtend, God het al klaar jou in my hand gegee. Ek het klaar vanochtend oorwinning oor die omstandighede in my leven, in my hart, in my huis. Ek het oorwinning vanochtend. Vijand, jy het gekom, jy geprobeer steel, maar Heere Jesus sê vanochtend, hy sê, ek het victory gegee aan jou en aan my. Hij sê so, want dit is die Heere jou God. Jy sien, dis nie jy nie, dis nie ek nie, dis nie een profeet nie, dis nie die en die nie, dis God. Hij sê, ek is die Heere jou God, wat saam met jou trek. Een prijs wat jy moet betaal om God saam met jou te hee, is om jou leven vir God te gee. Is om victory te kry in God. Om vir julle te stry teen die vijand, om aan julle die oorwinning te gee, om aan julle die victory te gee, die oorwinning. Nie 'n trofee nie, die oorwinning in die omstandighede wat ek en jy sit. En ek dink ons allemaal sit in sekere omstandighede in ons levens. Maar God sê vanochtend, weet je wat, ek is saam met jou, of vanochtend saam met jou te stry en te veg vir hierdie oorwinning. Al wat jy moet doen vanochtend is om te sê, Here, hier is ek. Hier is ek vanochtend. Maar jy sien, ons wil self hier goed beklei. Ons wil self hier goed uitdink. Ons wil self planne maak rondom sekere goed. Maar God sê, weet jy wat, ek het al klaar die victory vir jou gegee. Ek is met jou. Ek is by jou. Al wat jy moet doen is opdag. Opdag en sê, weet jy wat, Heere, ek meld aan. Koning David het gesê, Heere, ek meld aan om vir Goliat te veg. En allemaal het gelag, want jy sien, hulle het die fysische ding gesien, hulle het David gesien so, en hulle het Goliat gesien so. Hulle het die natuurlijke ding raak gesien, maar David het een verhouding met God gehad, en hy het in die geest gesien, hoe God vandaag Goliat al klaar vir hom verslaan het. Want hy het vir Goliat gesê, vandag, want kyk sy woorde, hy het vir Goliat gesê, want vandag gee my God jou in my hande. Jou Goliat, jy wat so groot is, skrik my nie. Jy probleem, wat die dokter oor jou leven sê, en die finansies oor jou bank sê, ek skrik nie vir dit nie, want my God is in staat om alles te doen, as ek het beginne glo, en deel maak van my leven.
Amen. Je ziet baie van die dominees en die pastoren preek so jening om ons monde om te zeggen: dit wat je bid en dit wat je vraagt, sal jy kry. Yes, maar as 'n prijs om te betalen. Amen. Ik word niks amens nie. Dis om die wil van God te doen. Hij sê, die Heere sê, as jy my wil doen, dan, as jy my wil doen, dan, sal goedheid en gunst jou volg, al die dagen van jou leven. Net dan. Je ziet dat is een prijs wat ek en jy moet betaal, om victor te hê in ons leven, in ons hele omstandighede. Is een prijs wat ek en jy moet betaal. Hij zei: zoek eerst die koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. En dan wat gebeurt? Dan zal alles anders een plek val in jouw leven. Was dan het? Kom, Matthias, daar sê. Ek gaan begin die Bijbel, ek gaan weer begin maak soos ek voor hier gemaakt het. Ek gaan net vra waar staan het en ons moet begin leer. Ons begin die woord van die Heer in ons hart kry, zodat ons het kan spreek, zodat ons victory kan hê oor ons levens. Jy het nie 'n dominee of 'n pastoor of die nodig nie. Jy het God in jou hart nodig om victory te kry in jou leven, in jou kinderse leven, in jou huisomstandighede. Amen. Ons kan maar net saam met jou bid, maar jou verhouding met God bepaal die victory wat jij in jouw leven hebt. Jij hebt victory samen met God. Niet samen met die dominee of samen met die pastoor nie. Jij hebt victory samen met God. Sê vir jouself, ek het victory samen met God. Amen. Ek het niks gehoor nie. Ons gaan het sê. Ons moet vanochtend verstaan waaroor gaan hierdie victory. Sê ek het victory samen met God. Hy wat in my is, is groter als die omstandighede in mijn leven. Amen? Halleluja. Ons gaan vanochtend victory spreken oor ons levens. Ons gaan hier uitstap meer als oorwinnaars. Ons gaan hier uitstap en ons gaan ons kop omhoog hou. Ons gaan vanochtend sê, Heer, duivel, ons strap op jou vanochtend. Ons is die kop en ons is niet die staart vanochtend nie. Ons het victory in die Heere Jesus vanochtend. Amen? Halleluja. Dit is so awesome om die Heere te dien. Dit is so awesome om vir die Heere net te sê, Heere, weet jy wat, gebruik my net waar jy my kan gebruik. Ek stel myself bereidwillig om in die diens, in die koninkryk diens te lever. Maak nie saak die omstandighede, maak nie saak hoe ek voel nie. Al voel jy, jy sal dit nie kan doen nie. Jy gaan dit nie doen nie, maar God kan dit doen. Deur jou. 1 Johannes, en hier is vir my baie mooi vers, 4. 1 Johannes 5 vers 4. Hoor wat hierdie vers sê, en ek geef vanochtend vir julle awesome, krachtige verse, wat uit die woord van die Heere Jesus kom, wat in sy hart is, en wat hy vanochtend vir my en jou wil gee. Hy gee dit vanochtend met 'n passie vir my en jou. Hy gee vir my en vir jou vanochtend stetels vir oorwinning in ons levens, mense. Ons gaan oorwinning kry vanochtend. As jy hier die verse vat vanochtend, en jy pas het toe in jou leven, en jy geloof vanochtend dit wat God vir my en jou sê, het jy oorwinning, het jy victory in jou leven. Hy sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wereld. Hy sê, alles is jy uit God uitgebore vanochtend. Amen. Die dag wat jy jou hart vir die Heere Jesus gegee het, behoort jou aan hom. Hy sê, die dag toe jou hart vir my gegee het, het ek jou naam geskryf in die boek van die lewe. Met sy pen het hy gegaan en het sy naam geskryf in die boek van die lewe. Wat 'n awesome net nie. En ek sien het in die spirit, hoe kom God, en ek sien hierdie boek staan en hy kom agter die boek en hy skryf daar so, wanneer ek en jy ons hart vir die Heere Jesus gegee het, en hy skryf Koos Victor. En so skryf hy elkeen sy naam, wat sy hart vir die Heere gegee het. Dan kom hy en dan sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wereld. Die curveballs wat naar jou te gegooi word, die omstandighede waar jy in beland. God kom en hy sê, ek het dit oorwin. Ek het dit oorwin, jy het dit oorwin.
En dit is die oorwinning wat die wereld oorwin het, namelijk ons geloof. Je ziet, wanneer ek en jy die Heere Jesus aanneem, kom na een geloofsaak tussen mij en jy en God. En ons oorwin die wereld, die omstandighede, die dingen wat ons terughou. Wie anders is dit wat die wereld oorwin het, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. En hier kom hy en hy sê, ons sal niks oorwin in ons levens nie, as ons nie glo, Jesus is die Seun van God nie. Amen. So makkelijk soos dit. So as jy nie glo, Jesus is die Seun van God nie, gaan jy nie oorwinning kry in jou hart nie. Jy gaan nie oorwinning kry in jou leven nie. As jy glo, vanochtend, Jesus is die Seun van God, het jy al klaar oorwinning in hierdie wereld, hierdie wereldse omstandighede, die dinge wat gebeur in hierdie wereld. Hier Jesus sê, hy sê, waar jy jou voet neersit, sal ek vir jou gee. Jy sien, daar's 'n geloofsaakie, so hy sê, want hy praat daar van geloof, hy sê, wanneer ek en jy begint loop in geloof, hy sê, waar jy jou voet sit in geloof, en jy spreek dit, en jy claim dit, sal het so wees. Maar ons doen het nie. Ons stap met vrees, waar ons beweeg, stap ons in vrees. Dit is nou weer hierdie ding wat gebeur, en is nou hierdie partij wat dit nou wil doen, en is die belasting wat dit nou wil doen, en hierdie, en hierdie, en hierdie. Ons praat soveel negatief, plaas van hom sê, weet je wat, as God vir my is, wie kan teen my wees? Amen? As God vir my is, wie kan teen my wees? As God al in my hande gegee het, my vijanden in my hande gegee het, en ek het oorwinning, en ek het victory in die naam van Jesus, wie kan teen my wees? Jy sien, ooral waar die Israeliete gegaan het, het God vir hulle eers gesê, ek is met julle, moet nie vrees nie. En hulle het oorwinning gekry. So God is in jou. God is by jou en my. Kom ons begin, hierdie victory vat. Ons het die victory, maar ons vat het nie, want ons verstaan dit nie. So vanochtend as jy hier uitstap, gaan jy victory verstaan, jy gaan besef, maar ek is meer as oorwinnaar. Hoekom sukkel ek so? Hoekom struggle ek so? Hierdie goed wat in my leven gebeur, hoekom stap ek nie in vyf nie? Ek stap in geloof en spreek dit. Heer, jy sê, waar ek my voet neersit, sal ek oorwinning kry. Ek sit my voet nou neer op hierdie en hierdie en hierdie en hierdie. Ek claim dit vir die koninkryk van God. In jou huis, om jou huis. Dinge wat gebeur in jou jaard. Mense, stap bietjie in jou jaard. Dis 'n spiritual thing hierdie. Amen. 1 Petrus 3 vers 18. Hy sê, want Christus het ook eenmaal vir die sonde gelei. Hy die regverdige vir die onregverdig is, om ons tot God te bring. Hy wat wel gedood is na die vlees, maar lewe gemaak deur die gees, lewend gemaak deur die gees. Wat 'n awesome victory het God nie vir my en jou bewerkstellig nie. Hy sê, want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei, met ander woorde vir ons, onze sondaars, en God het Jesus op die kruis gesit, zodat ek en jy kan victory hê. Hy het die regverdige vir die onregverdig is, hy het die regverdige, hy het Jesus wat regverdig was, vir die onregverdig is, vir my en jou, op die kruis van Golgotha gesit, zodat ek en jy kan loop in victory, in Jesus naam. Amen, sien jy? Dat is een prijs wat betaal is vir my en vir jou om victory te kry. Victory kost een prijs in my en jou leven. Om victory te hê is nie makkelijk nie. Dis om een prijs te betaal en is gewoonlik nie een makkelijke prijs nie. En kom ek sê vir die grootste prijs wat ek en jy moet betaal om victory te kry, is ons flesh. My eie ek, my eie wil. Ek voel nie lus om dit te doen nie. Ek is te moeg om op te staan. Ek is te moeg om te bid vir my broer. Ek is te moeg om dit te doen. Ek is te moeg om dat te doen.
Je ziet die vlees roel mij in jou. Denk net als Jezus gezegd, maar ik is niet lus om voor mijn zondags te sterven. Nie. Ek is niet lus om voor Koos te sterven op die kruis van Golgotha. Waar was Koos vandaag? Op pad hel toe. Maar omdat Jezus die prijs betaald heeft, voor mij wat de zonder is, kan ik zeggen, dank je Heer Jezus. Maar je ziet als de prijs wat ik moet betalen. Zeg Heer, ik geef mijn hart voor jou. Ik geef mijn hart voor jou. Ik wil wil ik doen. Al voel het partij keer moeg. Al voel je partij keer vanochtend, als je 6 uur wakker wordt en je smakt ze op en je ziet alles is zo. Dan denk je, oké, kan ik maar niet vandaag een beetje langer leen. Je ziet als een prijs wat je moet betalen. Dan zeg Heer, weet je wat? Jou wil, nie my wil nie. Josua. Josua 10. Vers 8. God is so awesome, mense. En ik wil jy met vanochtend hierin net mooi verstaan, hier die wiktripping. Hy sê, en die Heere het aan Josua gesê, en ik wil jy met jou naam daar aansit, en die Heere het aan Koos gesê, wees niet bevrees vir hulle nie, wees niet bevrees vir die goed in jou leven nie, wees niet bevrees vir die omstandighede in jou leven nie, moet nie kyk en bang raak vir die goed wat jy sien en in jou kop aangaan nie, hou jou oog op die windpaal, hou jou oog op God. Want ek gee hulle vandag in jou hande. Ek gee vandag hierdie omstandighede, hierdie dinge, die moeilike tye waar jy deurgaan. Vandag gee ek dit in jou hande. Vandag maak ek jou oorwinnaar. Jy het victory vandag oor dit as gevolg van my. Amen. Is niemand wat sê amen nie. Niemand van hulle sal voor jou stand hou nie. Niks sal van hierdie goed sal staande bly voor jou en my nie. Wanneer ek en jy in die victory van die Heer Jesus bly, en wanneer ek en jy in sy wil beweeg, mense sal niks vir my en jou onmoontlik wees nie. Niks sal vir my en jou onmoontlik wees nie. Maar ons glo dit nie. Ons glo nie die victory wat God voor ons bewerkstellig het nie. Ons kyk naar die probleem en ons focus op die probleem. Ons kyk naar die omstandighede en ons sê, maar die omstandighede is onmoontlik. Ons kyk nie naar God en sê, maar hy sê, ek slaan my oop naar die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Heer af. My hulp kom van God af. Sien, wanneer ek en jy die key het om te sê, ons victory lê in God, nie in goed en in mense nie. Ons victory lê in God. God geef vir my en jou victory. Maar ek en jy moet ons hart volkome vir God gee, om volkome victory te hê in Jesus Christus. Amen. Mense, dis nie goedkoop om die Heere te dien nie. Dis nie makkelijk om die Heere te dien nie. Maar hy het sy lewe gegee vir my. Hy het sy hele lewe gegee vir my en jou. Sodat ek en jy vanochtend die kan sit, meer as oorwinnaars. En ek wil jy met vanochtend vat en die vrese wat in jou lewe is, die dinge wat in jou lewe is, wat jy dink is onmoontlik. Ek wil jy met vanochtend amper soos oorlogskreet vat en vanochtend vir die Heere kom sê, Heere, hierdie goed wat vir my onmoontlik was, hierdie goed wat ek heeltyd teen vast gekyk het en wat ek gedink het, daar's nie 'n manier hoe ek gaan oor dit kom en verby dit kom nie, wil ek jy moet vanochtend voor die Heere se voete neersit en sê, Heere, ek verklaar victory vanochtend oor hierdie goed in my lewe, ek verklaar victory oor dit, Heere, want u het vir my victory, oorwinning het u vir my bewerkstellig op die kruis van Golgotha, want die het vir my gesê, as ek glo dat u die seun van God is, Here, dan het ek victory oor hierdie wêreld. Jy sien die dinge wat jy fight is in hierdie wêreld.
Jou goed wat jy fight is van hierdie wereld. Ons moet hierdie wereldse omstandighede fight met die geestelike goed wat God vir my en jou gegee het. Moet die woord van God, wat God vir ons gegee het, om te sê ek vat oorwinning oor elke omstandighede in my lewe. Waar staan jy met jou victory? As ek vanoggend vir jou sê, hier is iemand wat baie siek is, en jy het een victory in die Here Jesus, en jy sien wanneer jy victory in die Here Jesus het, dan het jy autoriteit, en jy moet mooi luister wat ek nou sê, wanneer jy victory in Jesus het, het jy autoriteit van God in jou leven. Want Jesus sê, ek gaan naar my Vader om vir julle plek voor te berei. Hy sê, maar ek los vir julle die Heilige Gees, om dinge te doen, en groter dinge te doen, as wat ek, Jesus, op die aarde gedoen het. Nou, as ons gaan kyk wat het Jesus gedoen, hy het die doos opgewek, hy het die melaats gezond gemaakt, hy het die blindes laat zien, hy het die krepels laat loop, so kan ek aangaan. So hy het die victory wat hy behaal het, door sy geloof wat hy het in God, het hy vir my en jou gegee. Wanneer ek en jy ons hart vir die Heer Jesus gegee het. Hy sê, ek geef vir julle hierdie victory, ek geef vir julle hierdie oorwinning, ek geef vir julle hierdie goed gaan jy doen en nog groter goed in my naam. Nou as ek vanoggend vraag, as iemand siek is en ek vraag vanoggend die Heer sê vir jou, gaan lê jou hand op hom en bid vir hom, gaan ons regtig bereidwillig wees om dit te doen. Of gaan jy sê, Heer, maar hoe kies jy my? Ek is nie goed genoeg nie. Die Heere sê, jy sal nooit goed genoeg wees nie. Maar as jy God het, as jy Jesus het, as jy Heilige Gees het, hy is goed genoeg. Hy is powerful. Hy is die een wat die healing doen. Nie jy nie, jy is die wissel. Want ek en jy besef, ons is net die wissel. Ons doen nie die healing nie. Die Holy Spirit en Jesus en God, hulle doen die healing. Hulle bring die oorwinning in die persoonse lewe. Maar ek en jy wil baie keer tussen God en die werk van God staan met ons. Maar ek, dat ek net my hande op daai ou sit. 1 Korintiërs 15, vers 55. Dis die laaste vers, dan maak ek klaar. Hy hoor net wat sê so. Dood, waar is jou angel? Doodekryk, waar is jou oorwinning? Powerful woorde. Dood, waar is jou angel? Die goed wat in jou leven verkeerd gaan, wat jou wil traai poekie. Hier kom die woord van die Heere sê, waar is jou power? Jy is powerless. Doodekryk, waar is jou oorwinning? Omstandighede, jy sal nie oorwinning het oor my leven nie. Oor my toekomst wat die Heere vir my het nie. Ek het lewe in Jesus Christus. Ek het oorwinning in God. Die angel van die dood is die sonde. En die krag van die sonde is die wet. Maar God se dank, want wat aan ons die oorwinning gee, deur ons Here Jesus Christus. Wat sê hy so vir my en jou? Wanneer ek en jy die Here Jesus in ons hart het, dan het ons nie verskoning om te sê, die wereldse goed is te groot en te zwaar en te sterk vir my en jou nie. Want hy sê, dood, omstandighede, waar is jou angel? Waar is jou autoriteit? Hy sê eindelijk, waar is jou autoriteit? Jy het nie autoriteit oor hierdie persoon nie. Want jy sien, Jesus het oor die autoriteit in my en in jou leven. Ek en jy hoort aan God. En daarom is ons oorwinnaars, daarom is ons meer as oorwinnaars vanoggend. En ek wil jy met vanoggend vat in jou leven, jou omstandighede, waar jy deurgaan en waar ek deurgaan, en begin sê, Here, weet jy wat, dood, waar is jou angel?
Jodekryk, ek vrees jou nie. Omstandighede, ek vrees jou nie. Want as God vir my is, wie kan teen my wees? As jy moeilike pad deurgaan in jou lewe, met jou kinders, met jou huwelik, met maak nie saak vanoggend wat nie, staan vanoggend op en sê, weet jy wat, ek vat dit terug in die naam van Jesus. Ek spreek lewe vanoggend oor dit. Ek spreek lewe vanoggend oor my finansies. Ek spreek lewe vanoggend oor my kinders. Ek spreek lewe vanoggend oor my lewe. Ek spreek lewe vanoggend met my verhouding met God. Ek spreek lewe vanoggend met my werksplek. Ek sal nie vrees nie. Ek spreek lewe vanoggend in Jesus naam. Ek is 'n oorwinnaar. Ek het victory in Jesus Christus. Amen. Ek het victory vanoggend. Sê vir jou langs jou, ek het victory vanoggend in Jesus. En ek wil jy met die victory sien en ervaar vanoggend in God se naam. As jy vanoggend in 'n plek sit waar jy nie wil wees nie, vat victory man. Kyk na die victory. God het gesê, ek het vir julle 'n belofte land. Kyk na die belofte land wat ek vir julle het. Die belofte land wat God vir jou het, dit wat hy jou gesê het, ek gaan na jou heen vat, ek gaan jou na Kana toe vat. Na jou Kana. Vat victory in daai wat God vir jou gesê het in die richting wat hy jou gaan vat. Vat victory, asof jy al reeds daar is. Stuit dat ek en jy victory vat, oor omstandighede. Nie omstandighede oor jou nie, jy oor jou omstandighede in Jesus naam. Amen? Halleluja, kom staan. Kom ons sluit ons oor. Vader, ons sê vir jou baie dankie dat ons net vanoggend kan kom en ons kan vanoggend victory kom vat, Here, in Jesus naam. Ek dankie Vader vir elkeen wat hier is en hulle wat nie vanoggend hier kan wees nie, wat Here wat vanoggend siek is. Ek dankie dat ons vanoggend kan victory vat in die naam van Jesus, die naam bo elke naam. Heer, ek dankie dat ons vanoggend ook saam met al die kerke reg oor die wêreld wat vanoggend besig is om U te loof en prys en U naam op te tel, U naam groot te maak, Vader, dat dit vanoggend, Here, as in 'n unity sal kom, Here, in U troonkamer. Vader, dat U vanoggend sal ervaar, Here, wat dit wat uit ons harte uitkom, die liefde wat ons vir U het. Ons dank Here dat U vanoggend groter is as al ons omstandighede. Die probleme wat in ons lewens is, Here, U is vanoggend groter as dit. En daarom kan ons vanoggend, Here, wil ek bid dat ons kom verklaar vanoggend, Here, dat ons meer as oorwinnaars is, dat ons victory kan vat vanoggend in U naam. Ons loof en ons prys U vanoggend, Here. Ons dankie Vader waar ons vanoggend kan loop en kan beweeg en ons voete kan neersit in die naam van Jesus. Here, dat ons dit kan vat en dat ons kan oorwin, Here, oor dit wat U op ons pad gesit het. Dat ons meer as oorwinnaars is. Ek dankie vir al die liefde, die goedheid en die guns wat U in ons lewens bygevoeg het. Dankie vanoggend Vader. Dat ons net kan kom en U kan kroon as ons koning. Ek wil bid vir hierdie week, Here, dat U wil sal geskied in ons lewens. En dat ons sal doen, Here, dit wat U in ons hart gesit het. En dit is, Here, om U naam te versprei, om U naam groot te maak en om victory te hê in ons lewens. Gaan saam met ons waar ons uit mekaar uit beweeg. Dankie vir die engele, Here, wat U vir ons gee. Om saam met ons te beweeg.
Ons loof en ons prijs je vanochtend, Vader. En ons dank je daarvoor. En ons bid het in die naam, bij elke naam, die naam van Jezus. In Jezus' naam. Amen.